Maar vandag vertrou ons Heilige Gees vir ons te wys dat ons geloof help ons om te sê staan vas. Geanker in Jesus Christus. So ons gaan lees uit Daniël 7. Daniël beweeg in 'n nuwe gedeelte in plaas van om die geskiedenis te vertel, vertel hy wat met hom nou gebeur. Hy gaan slaap en hy sien 'n gesig, 'n visioen. So kom ek verduidelik sommer gou vir jou dadelik wat die verskil is tussen 'n droom en 'n visioen. 'n Droom maak nie saak hoe goddelik dit vir jou voel nie. 'n Droom sentreer rondom diself. Jy het self 'n groot rol wat jy speel daarin. 'n Visioen sien jy, maar dit gaan oor God en wat hy wil doen en 'n boodskap wat uitgaan. Dis nie 'n boodskap vir my nie, dis 'n boodskap oor die wêreld. Dit sien ons is visioene volgens die woord van God. So Daniël gaan skryf, hy sê hy het hierdie droom gesien en hy het dit gaan neerskryf. So Daniël, dekades lank al vir God gedien. Hy is deur verskillende konings wat hom bedreig het. Hy het vervolging oorleef, hy's deur die leeukuil, onthou julle, prys die Here. En nou gee die Here vir hom 'n visioen, 'n droom wat sy geloof gaan toets, want dit gaan oor die toekoms. En geloof is 'n aksie wat vashou aan dit wat nog gaan kom.